goeiemôre aan almal van julle wat hier is. Dit is so lekker om julle gesigte te sien en ek dink is nog 'n paar vroutjies op pad. Ons gaan so laat begin want ons is nou 'n bietjie oor die tyd en dankie. En ons gaan vir Tanya het vir ons 'n baie mooi klip gekies om net op te sit, 'n musiekklip wat ons net gaan luister na en daarna gaan sy vir Suzette voorstel aan julle. En ek weet dat julle wat vanoggend hier is met 'n afspraak met God hier. Dit gaan 'n woord wees wat op harte gaan val en saad wees wat op harte gaan val, wat gaan groei en wat ek glo groot vrug in julle lewens gaan dra. En ons gaan die Here gee die Here al die eer vir elke woord wat Suzette oor gaan getuig en ons probeer al so lank om haar te kry. Maar ja, so ek glo vandag is werklik 'n afspraak met God en met haar hier, met elkeen van julle. En ek wil net sê, daar's 'n gebed wat vir my so mooi is hier in Psalm 103 wat sê, "You've supercharged my life so that I can soar again like a flying eagle in the sky." And Lord, you so kind and tender-hearted to those who don't even deserve it, and so very patient with people who fail you. Your love is like a flooding river, overflowing its banks in kindness. En weet jy, ek bid dat elkeen wat vanoggend hier is, wat die Here reeds ken, net in nog 'n dieper verhouding met hom gaan en sal agterkom, dis 'n ander ding om te weet jy's 'n kind van God, en om te weet jy het 'n verhouding met Jesus Christus en die Heilige Gees en die Vader. En ek bid dat elkeen van julle wat vanoggend hier sit, wat onseker is, vanoggend hier sal uitgaan en sal weet dat daar soveel meer is om nog te leer en te ontdek in die Here. En mag hierdie getuienis net vir julle absoluut op sagte, vrugbare grond val vanoggend. Kom ons maak net ons oë toe en ons bid en dan gaan ons die klip opsit en dan gaan dit Tanya vir Suzette aan julle bekendstel. Baie dankie Vader dat ons vanoggend hier kan wees en dit wat ons mee besig is en dit waarmee ons rondjaag net een kant toe kan skuif en sê Here, vanoggend is kwaliteit tyd met U. Dankie Heilige Gees dat U net nou oor elke vrou kom, haar so vol maak met U vrede en U liefde en U verwagting en U hoop. En ek dank U Here dat ons ook vir Elrika en haar hele gesin vanoggend aan U kan opdra waar sy vroeg vanoggend haar mammie verloor het. Sy sou baie graag hier wou wees en ons dink aan haar en ons maak haar toe met U vertroosting en U liefde, dat sy U net sal aanvoel daar waar hy besig is om al die reëlings nou te tref. Hou haar styf vas in U arms, maak hulle toe in U vlerke, Here, en vertroos hulle. Dankie vir die oggend, dat alles tot eer en verheerliking van U naam sal gaan. In Jesus naam. Amen.
when we can't go on. He gives us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, there is peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, there is peace in Christ. When there's no peace on earth, there is peace in Christ. Sjoe, is dit nie mooi nie? Ons kyk nou daai klip seker ons huis nou al vir 'n maand. En nou raak hy weet nou waar om oor toe te maak. En doen alles wat hy dogtertjie doen. Dit is peace in Christ. En ek het net besef in my lewe, ons sien ons nie altyd vrede oral waar ons gaan nie. Jy weet in Suid-Afrika waar mens beweeg of in die tils waar jy moet wag. En al jou kinders wat om jou ore, jy het net aanhou, jy soek net 'n bietjie vrede. En dan kry jy dit in Christus, as jy net gaan stil sit, nee, jy gaan raak net weer stil. En dis my voorreg om vandag vir Suzie, soos ek altyd noem, Suzette Le Roux, aan julle voor te stel, bekend te stel. En sy het 'n paar jaar terug, dis 'n hele ruk terug, was sy 'n student toe ek die Bybelskoolprinsipaal was, daar so in Stilfontein. En sy het daar aangekom, en ek kon nooit verstaan, sy het nou net by die universiteit 'n prys gewen in haar huishoudkunde, was dit huishoudkunde gewees, waar sy op so iets, waar sy opgenooi is op die verhoog om hulle 'n paar eiers of 'n paar meel of 'n bietjie goed, ek kan nie mooi alles onthou nie, vir haar daar neergesit en gesê, toe wys ons wat kan jy maak. En sy wen daai ding in die universiteit en skryf R35.000 en daai tyd was dit baie, en sy kon verder gaan swaat en sy besluit nee, sy kom Bybelskool toe. En ek kan onthou die eerste paar weke wat ek met haar in kontak was, het ek en sy net dadelik so hier weggekom. En sy het hierdie getuienis vir my gedeel wat my hart net so geraak het. En ek het net oor die jare net so vas in my hart gebly. En ek het net gesê, mense moet hiervan hoor, mense moet dit weet. Op 'n tyd het sy baie vertel, en dan gaan die jare verby en jy het kinders en jy gaan aan met jou dinge. Maar daai getuienis het so baie krag, want Jesus is daarin. En dit sal altyd by my wees. So ek weet dit gaan vandag so baie mense net aanraak. En as jy 'n DVD na die tyd wil hê, of ek weet nie mooi werk, alles nie, Amelia sal meer vir julle mooi sê, sy sit daar agter, lig op jou hand, kan jy 'n enetjie waar bestel, en net vir iemand gaan gee wat jy regtig weet, dit sal baie vir beteken. So ja, ek het haar ontmoet in Bybelskool, en sy is 'n boervrou, 'n regte boervrou, as jy daar kom, kry jy vars plaasmelk, of koffie, en dan kyk jy na die hoendertjies en die skapies, dit is verskriklik lekker. Ja, sy het 'n tyd 'n hele gastehuis gehad wat ook op Facebook was, waar sy troues gedoen het en alles gedek en alles het mooi gemaak, het hele gasthuis, wat sy alles self gedoen het, en die kos en alles. So sy is 'n vroutjie van vele talente. Ek dink haar man het dit gou besef, hy was ook 'n Bybelskoolstudent, en hy het besluit, sy kom nie weg nie, hy het al sommer getackle, eendag, en toe besluit hy, jy is my vrou, en ek trou met jou. Hy sou ook vandag hier wees, maar hy is ongelukkig nie, en ons sê vir hom dankie dat hy laat kom het. Maar voor ons enige verdere tyd, mors my maat so mooi vir ons gebid, wil ek Suzie graag vra om voor te kom. Sy 3 pragtige kindertjies, en hulle is te kosbaar. En ons weet, julle gaan net gebless wees vandag. So Suzette, jy is aan die woord. Ons is baie lief vir jou, hoor. Dankie, Letania. Die opgaan. Ek doen dit spesiaal vir iemand daar agter. Môre julle. Ja, weet julle wat, is 'n voorreg om vanoggend saam by julle te wees, en Letania het my nou al baie lank gevra,
ek moet asseblief my getuienis kom deel, en dan sê ek vir haar, man, ek het 'n troue, of ek het dit, of ek het dat, en vandag is ek hier, en dit is spesiaal vir Tannie Anne-Marie het gesê, ja, vandag het God dalk nie net vir julle nie, maar vir my ook, nee. Somtyds dink ek, wanneer jy afhanklik is van God, doen hy soveel openbaringe in jou lewe. So, dit was 'n baie mooi klip wat ons nou gekyk het, en in dit het ek sommer net gevoel, ek wil bid dat God se vrede vanoggend oor ons lewens sal wees. En vrede is daar safety. En in vrede is waar God kan sê, maar hier is ek, en jy kan actually luister, want daar's nie ander goeders wat hang nie. So, ja, kom ons bid sommer net. Vader God, baie dankie vir 'n wonderlike dag. Dankie Here dat ek weet dat U lewe, dat U dieselfde God is gister, vandag en môre. En elke vrou wat vanoggend hier voor my is, weet ek, moet vandag hier wees. Ek gee nie om waar ons gaan nie, ek gee nie om die berge, baie berge wat ek sien, wat sommer net hier voor ons is, Here, weet ek. U gee pad en U maak baie, Here. En ek sê vir U dankie. Dankie, Here, dat ek vandag die geleentheid het om dit wat U vir my gedoen het, ook vir hulle te kan gee, Here. Dankie, Here. Ons eer U naam en ons vra dat U ons sal seën. En dankie, Vader, vir U goedheid. Ons is vir U lief, Here. Ons is vir U so baie lief. Die liefde van die Here, dit dra hartlik net oor, Here. Ek wil bid vir alles wat hier in ons pad staan, dat God se liefde so sal deurbreek. Dankie, Vader, in Jesus se naam. Amen. Nou ja, daar is seker baie plekke waar ek kan begin, maar ek dink waar ek moet begin is toe ek nou, ek kom eintlik uit 'n baie bevoorregte huis uit. Ek het 'n wonderlike pa gehad, 'n man wat regtig die Here gedien het. Eintlik het hy moes nie geleef het nie. So toe hy jonk was, in sy 20's, toe verloor hy beide sy niere. Toe skenk my ouma haar een nier. So éventueel, en hy is nou al amper 15 jaar dood. Toe hy dood is, toe was hy die langste nieroorplanting pasiënt wat geleef het in Suid-Afrika. En hy het sy nier gekry op 20 en dit was so 41 jaar wat hy sy nier gehad het van ouma, so daai nier was nou al baie oud gewees. Maar hy het vir hom gesê, hy gaan nie langer as 'n jaar kan leef nie, so asseblief moet nooit trou nie, en as jy trou en jy leef dalk langer as 'n jaar, sal jy nooit kinders kan kry nie. So, hy het geleef, hy het getrou, hy het 3 kinders gehad. So ek het baie van hom geleer dat soms as lewe van jou alles neem, is dit die geleentheid om te gee. So ek mis hom baie, maar ek het baie vrede, want ja, wat 'n voorbeeld het ek gehad, nee. So vir my was dit maklik om God aan te neem as 'n pa, omdat ek 'n goeie pa gehad het. Ek onthou nagte wat ek wakker geword het, wat hy net by my bed gesit het en vir my gebid het. Het gesê, Here, dankie vir haar, en dankie vir haar lewe, en ek is opgewonde oor haar. So mag dit vir ons ook wees met ons kinders, ek weet die lewe is rof. Ons hol almal rond, en is altyd besig, maar onthou om te gaan sit en bid vir hulle. Dit was vir my altyd 'n voorreg as ek wakker geword het, en hier was hy en bid vir my. So, my eerste groot ding wat ek seker kan onthou as 'n kind, was toe ek se B was. Toe, ek was van af in die koshuis gewees, dis maar hoe dit gaan daar by die boere. As jy nie homeschool nie, dan sit jy jou kind in die koshuis. En so toe ek in my koshuisbed lê, toe ek in sy B was, dit dan graad 2, toe, ek weet nie, ek het net al gelê, en toe kom hierdie gedagte met my op, maar ek sal graag van ballet doen. Baie graag. En die aand sê ek vir die Here, maar asseblief Jesus, ek sal graag van ballet doen. En die volgende dag, die Vrydag, toe my ma my moet kom haal, toe ek in die kar klim van skool af, draai sy na my toe en sy sê vir my, Sissie, sal jy nie wil ballet doen nie? Maar my mond het omtrent die oorgang, en toe weet ek, maar hy hoor my. So ek wil vandag vir julle aanmoedig om te sê, moet nooit, dit lyk so klein. Hy hoor jou, hy sien jou, hy weet van jou. So, ek wil vanoggend begin met 'n skrif,
wat ek sommer net voel, dit is eintlik wat vandag vir julle wil sê is, die skrif sê, I will turn all my mountains into roads and my highways will be raised up. Ek wil vandag vir jou sê, die berge voor jou, God sal elkeen van hulle vir jou 'n pad deurmaak. Elke ding wat jy voel hier so voor jou staan, maak nie saak wat dit is nie. Ons almal gaan deur soveel verskillende goeders. Maak nie saak wat dit is nie. Hy sal 'n pad maak. Al is dit nie hoe ons dink nie, né? Ons gedagtes moet baie keer in lyn kom met sy gedagtes. So dit is nie altyd wat jy dink hoe dit gaan wees nie. Ek het nie gedink vandag ek gaan nie staan nie, né? Maar hy weet. Hy weet ek moet vandag hier staan. Ek is glad nie 'n mens wat eintlik so voor mense praat nie. Ek hou daarvan om met jou te praat en te hoor hoe gaan dit met jou en dan met jou. So, ja, wat die Here weet. Ja. So toe ek na skool, dit was een van my pa se voorneme vir al ons kinders om te sê na skool, voor jy gaan swat, moet jy 'n Bybeljaar doen. So ek weet nie of ken julle die Bybel, is so YWAM. YWAM is soos 'n youth with a mission groep. En al drie ons kinders moes YWAM toe gegaan het of na 'n tipe Bybelgroep toe. So ek het YWAM gedoen, maar ek kies toe Switserland. Ek het besluit, ek gaan dit nie in Suid-Afrika doen nie. My boetie en my sussie het altyd hulle in Amerika gedoen en ek het gesê maar ek gaan maar 'n bietjie anders. So ek gaan Switserland toe, dis mos mooi daar. So waar ek was, ons was baie internasionale studente. Ons was, ek was die enigste van Suid-Afrika, daar was daar van Kanada, daar was van Argentinië en baie Koreane. Miskien het die Here my toe al geleer met hulle, dis 'n ander tipe kultuur. So dan die eerste ruk deel hulle baie oor God en wie is jy en God en later gaan doen jy uitreiking. So in daai uitreiking was ons toe besluit, 'n deel van ons groep, ons gaan na die Midde-Ooste toe. Egipte en Jordanië en Israel. En min het ek geweet wat op my wag, maar dis wonderlik, né? Die Here berei mense nie altyd voor nie, want as jy daarin is, aan wie kan jy dink behalwe Jesus? Hy bly die antwoord vir alles in ons lewens. So ek sal dit nooit vergeet nie. Ons het bedien op baie plekke en ons was in Egipte. Toe het ons bietjie as 'n groep bietjie weggegaan. Iemand het vir ons gebless om na so 'n tipe van 'n oasis net buite Kaïro toe te gaan. Dit was vreeslik mooi. Dis hierdie palmbome omgeheim met jy slaap sommer in sulke hangmatte so in die boom met sulke nette wat jy toemaak vir die muskiete. En ons studente het ons nou gedink, dit is nou die lewe. En die een oggend in my, terwyl ek stilte tyd gehad het, het ek sommer so bo op die dak, en het almal sulke plat dakke, wat jy so kan oploop, en dan sit jy nou daar bo. Toe ek die oggend my stilte tyd doen, toe sien ek 'n skaapwagter, wat daar verbyloop. Maar hy een skaap het hy oor sy skouers, wat hy dra. En die ander skape wei daar, maar dit het 'n geweldige impak in my gehad om hierdie man te sien en hoe hy hierdie skaap dra. Nou ja, vandag is ek self 'n skaapboer, dis maar wat ek doen. En ek dink daar het die Gogga my gewys van hoe wonderlik dit is om eintlik na so iets om te sien. En ek verstaan vandag, as ek lees van die Bybel van die skape, dan verstaan ek, dit is presies nog dieselfde. Partykeer kan hulle so hulle eie ding wil doen en jy wil hulle moet so maak, nou. En jy sal daai enetjie gaan soek wat weggeraak het. Ja, jy sal gaan kyk na daai een, dit is hoe dit weet nie, dis net hoe dit werk. So mense is maar, dit het my net so aangeraak toe ek daai ou sien en hy draai hierdie skaap op sy skouers en hy kyk na hierdie skaap terwyl hy na die ander ook kyk. Hy vergeet nie van die ander wat daar is nie. Toe ek daar klaar is en uitkom het ek nie geweet nie, maar iewers het daar verskriklike, ek sê nou maar verskriklik, maar 'n spinnekop het my gebyt. En ek het dit nie dadelik besef nie. Hy het my so hier aan die kant van my been so gebyt. En eers het hy net begin opswel.
En ek het maar nou nie eintlik daaraan aandag gegee nie, totdat dit so erg geraak het, dat dit soos 'n knop, soos 'n groot sweer geraak het. Toe het hulle my dokter toe gevat, en dokter het toe nou eers gesê, maar nou moet julle weet, dit is nou in Egipte, nou die taal is totaal, dit lyk of 'n kind geteken het in 'n skrif, nou, so jy verstaan in elk geval nie, en jy is in 'n Bybelskool, dis nie dat 'n mens die beste hotel en die beste goeders gaan soek nie, alles is mos maar op budget, nou, ons werk mos op 'n budget. Ek weet nie of ken julle dit nie, maar dit is maar hoe dit gewoonlik gaan. So, ek is toe maar net na 'n local dokter daar gevat, en hy het vir my medisyne gegee, en die medisyne het heeltemal teen my gewerk. Nou, ek is nie 'n sieklike mens nie. Ek was nog eintlik baie, die Here was vir my baie goed gewees, maar vir een of ander rede het hierdie medisyne heeltemal teen my gewerk. So erg dat ek het een oggend, toe ek wakker word, toe kon ek nie. Ek het nie meer asemhaling gehad nie, so die hele infeksie, binnekop bestudeer my lyf, kon nie opstaan nie, ek kon nie beweeg nie, en ek het baie swaar asem gehad. Nou ja, ek weet nie van julle nie, maar soms weet 'n mens nie, wanneer jy swem en jy verdrink, kom jy nie dit agter nie, né? Jy spartel. Dis maar eintlik wat jy doen. Jy spartel en jy hoop vir 'n bietjie asem, maar jy sien nie van ver af eintlik wat gebeur nou hier nie. En een van my studente sal dit nooit vergeet nie, 'n man van ons studente mans vir die mense sê, jy moet jou male gaan bel. En ek het vir hom gesê, dis nie nodig om te sê, dis nodig voel ek nie, môre voel ek sê, dat hy gaan bel. En toe ek bel en ek sê, mama, nou ek weet nie van julle nie, maar toe loop my trane. Toe kon ek nou nie meer nie, want ek voel ek is in 'n plek waar dis 'n vreemde plek, ek is op 'n plek, ek kan nie loop nie, hy het my spesiaal gedra, tot by die telefoonhokkie gebel, en ek het net gesê, mama. En ek het net vir haar gesê, ek is regtig siek. Ek is nie seker oor môre nie, en sy sê vir my, maar kom terug asseblief, want jy jou dadelik op die vliegtuig sit, kom net terug. En ek het nie geweet hoe vir haar eintlik te sê, maar ek weet nie meer hoe om tot daar te kom nie, want ek was regtig baie swak, en hulle was op pad met my hospitaal toe gewees. Maar julle weet, as jy nou self daar is, dan voel dit vir jou, jy is maar net daar, jy weet jy is siek, maar jy weet nie eintlik hoe erg is dit nie. So na die tyd, nou hoor jy nou almal om jou vertel vir jou, dit was maar eintlik baie sleg, en daar is verskriklik warm, so jy sweet konstant. Ek kon nie badkamer toe gaan nie, ek het letterlik maar net daar gelê, as dit nie was vir jou vriende om jou wat jou gehelp het met baie dinge nie, maar een oggend, nadat ek met my maale gepraat het, ek terug gaan lê, en ons sal die volgende oggend my heeltemal laat uitvlieg het, en ek sal teruggekom in Suid-Afrika toe. En terwyl ek lê, en hulle reël al hierdie dinge om my terug te bring Suid-Afrika toe, terwyl ek daar lê, sien ek die prentjie van hierdie herder, wat hierdie skaap op sy skouers dra. En wat hy toe sê, en ek hoor hoe sê God vir my, ek is jou herder. En ek gaan vir ons sommer Psalm 23 lees, want dit is wat hy vir my gesê het. Hy het vir my gesê, The Lord is my shepherd, and I shall not be in want. And he makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters, and he restores my soul. He guides me in paths of righteousness, and for his name's sake, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me, and your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies, and you anoint my head with oil. My cup overflows. Surely goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. En ek hoor hom sê, ek is jou herder, ek is by jou. Alles wat jy nodig het is by my. Ek hoor hom. En terselfdertyd, saam met dit is daai, ek gaan vir julle nou speel, daai liedjie wat sê, oh, the blood of
sien God se bloed. En weet julle waarom besef ek na die tyd, na alles besef ek. Daar's 'n skrif in Openbaring wat sê, and they overcome him by the blood and by the testimony. The blood of the Lamb and by their testimony. En vandag wil ek vir jou sê, gaan smeer jou poorte met God se bloed. Gaan smeer dit. Gaan smeer jou huis. Sê, Vader God, mag God se bloed oor my wees vandag. Mag God se bloed oor Talita wees. Mag God se bloed oor hierdie kerk wees. Mag God se bloed oor Middelburg wees. Nou, gaan smeer jou poorte met God se bloed. Want hoe gaan ons hom kan oorkom? Net deur God se bloed. En wat sê God se woord? Faith comes by hearing the word of God. Faith comes by hearing this good news. Good news, it gives you strength, it gives you faith. So vanoggend, al is dit hoe eenvoudig, maar laat God vir jou stig met geloof. Gaan smeer sy bloed oor jou. Terwyl ek daar hoor ek sien die man met hierdie skaap om sy skouers en hy sê, ek, Suzette, ek is jou herder. Ek ken jou, ek weet van jou. Al voel dit vir jou, jy kan nie asemhaal nie, al weet jy kan nie loop nie, ek gee nie om nie. Al weet jou ma nie regtig hoe ernstig dit is. Sy weet, maar sy weet nie. Nou, sy sien my nie. As ek nie gehad het mense wat my gehelp het badkamer toe, wat sou ek gedoen het? Nou ja, daardie aand, daai volgende dag sou ek gevlieg het terug Suid-Afrika toe, hulle is my heel moontlik in die hospitaal seker opgeneem het en gekyk wat kon hulle doen. Daardie aand word ek wakker. Ek weet tot vandag toe nie hoe het ek by die toilet uitgekom, ek weet nie. Maar die volgende oomblik sien ek net hier staan Jesus voor my. En ek staan daar, ek weet nie hoe ek hier gekom nie. Ek weet net, hier staan ek in hierdie toilet en hier staan hierdie lig, dit is soos 'n lig wat voor my staan. En weet julle wat sien ek deur myself? Ek sien sulke gate, my hele lyf sien ek vol gate. En soos lig inkom, is dit daai gat wat toe maak. Lig kom in en hy haal elke donkerte en elke seer uit. En ek kyk af na my seer en hy was groot, ek beloof jy, hy het so gestaan, dit was 'n vreeslike, dit het so 'n ekstra bene gelyk wat omtrent die uitgroei. En daar bars daai ding oop. En ek staan daar, maar nou moet julle weet, die plekkie waar ons gebly het, jy mag nie eers in die water gebad het nie, want hulle water is nie skoon nie. So ons moes water wat jy gekoop het ons gekook en dan het ons in skotteltjies daar gebad. Dis maar 'n ander lewe. Julle weet ons hoe maak die moslims, hulle is nie noodwendig soos ons bad en stort, hulle doen dit bietjie anders. So die geriewe daar, het ons nie gebly in hotelle wat vir die westerse mense gemaak is nie, ons het regtig onder die mense gebly. So, ons het ook maar ons skotteltjies en goedjies gehad, so jy kon nie die water gebruik het, vir sommer net vir bad en so aan. Maar hier bars hierdie wond oop en ek onthou, ek smeer dit so af en dan vat ek die kraan was daar en ek was myself. Maar ek sien hierdie lig hier voor my, God se lig. En hy sê vir my, ek is jou herder. Ek sien elke tekortkoming raak in jou lewe. Daai lig, en weet julle wat, hy het nie eens aan my geraak nie. Dit was 'n lig wat ek gesien het. God is so groot dat hy nie nodig om net te sê, maar weet, ons wil soms sê, vat. Ja, ek is lief vir jou, ons wil so voel. Maar God het hier gestaan en hy het na my gekyk, maar daai liefde, daai wat so oor jou hart loop, dit het net daai seer kon nie staan in sy lig nie, en dit het oopgebars en net alles het so uitgeloop. Ek weet nie vir hoe lank het ek daar gestaan, en ek het net gesê, heilig, heilig is die Here. Nou julle, dit is rarig, daar is nie ander woorde. Jy voel, wie is jy in hierdie teenwoordigheid van God wat hier so staan? Dit was net wat uit my mond kon kom is, dankie Jesus.
U is heilig. En ek het afgekyk en ek het gekyk na hierdie seer en ek het gewas terwyl hierdie lig oor my lewe is. En vandag julle, wanneer jy tyd met God spandeer, laat toe dat sy lig oor jou kom. Ek weet ons almal kyk het ons eie goeders hier voor ons eie siektes. Nou, party is regtige siektes en party is emosionele siektes. Nou, en alles kan die liggaam so moeg maak. En hy sê, ek is jou herder, ek dra jou, hier loop ek met jou oor my skouer. Al my ander is daar, ek kyk na hulle, maar jy is my prioriteit vandag. Die Here sê in Jeremia wat hy gesê het, maar ek ken jou toe jy al ons in jou moederskoot was, het ek jou by jou naam geroep. So, hy het gesê, Suzette, ek gaan jou nie net laat gaan. Jy is vir my spesiaal, ek het jou geroep. Vir elkeen wat hier sit vandag, weet God het jou geroep. Of dit is om vir iemand koffie te maak en of dit is om 'n glimlag uit te deel. Daar is soveel wat daarbo is. Die Here het gekom sodat vir hierdie hieronder met vissermanne gekies. So al wat ons moet wees is om net 'n visserman te wees, nou. Toe ek myself weer kry, toe ek terug op my bedrol waar ek gelê het en ek het wakker geword die oggend en ek het my oë oopgemaak en ek het normaal asem gehaal en ek het toe besef, maar hierdie was nie 'n droom nie, né? Suzette, hierdie is nie 'n droom nie, ek haal asem en ek het onmiddellik my been opgetel gevoel, iets gebeur hier en ek het opgestaan en hulle het almal gesê, jy moet lê, jy kan nie. Ek het gesê, julle gaan nie glo nie, maar ek is gesond, kanselleer die kaartjie. Ek sal nou my ma bel, dis nie meer nodig om huis toe te kom. En ma het gesê, sussie, jy moet kom, jy moet dokter toe. En ek is soos, ma, gaan nie glo nie. Sy het gesê, hoekom het ek jou ooit in die koshuis gesit? Jy het geleer om by jouself aan te gaan. Sy sê, nee, dit was Jesus. Jesus het vir my lewe gegee. Toevallig nadat ek Lughawe toe sou gaan, het ons die span gery het om die berg op te klim, daar waar Moses die 10 gebooie gekry het, né? En ja, toe sê ek vir ons, kan maar nou maar die Lughawe skiep, ek kom saam. En hulle het daai berg opgestap, maar ek het net opgehardloop, ek beloof vir julle. En ek het bo gekom en ek het geweet, daar's lig op die horison. Hoor wat ek vandag vir jou sê. In jou horison, daar's vir jou lig. Moenie opgee nie, al vat dit lank. God se tyd, my tyd, dit is nie dieselfde nie. Maar vir elkeen van ons is daar lig op ons horison. Nou ja, ek het nie geweet ooit ek gaan eindig as 'n skaapboer nie. My man boer met beeste, maar saam met my, hy doen eintlik die harde werk, né? Ek doen die lekker werk, ek vang my lammetjies, ek sorg vir hulle, ek gee vir hulle melk. Ek het nooit geweet dat skape eendag so 'n indruk in my lewe sal maak. Maar ek leer elke dag by hulle. God verwys so baie na, weet, ons is so skape. En hy het homself gesê, maar hy is die vlekkelose lam. En ek's ernstig vandag as ek vir jou sê, al hoe ons hom gaan oorwin, dit wat in jou lewe is, jou berge, is deur die bloed van die lam en deur getuienis. Hier is die getuienis, is Jesus. Hy het vir jou gesterf, daardie lam het vir jou gesterf. So daar is hoop vir elkeen van ons. Hy gaan vir jou in die wildernis waar ek was, het hy vir my 'n pad oopgemaak. En hy gaan dit vir jou ook doen. As hy dit vir my doen, kan hy dit vir jou ook doen. So, so toe ek was heeltemal gesond, my span het natuurlik, hulle was Koreane, hulle het in hulle taal hulle was die meerderheid en ek het net gehoor en ek het net gehoor, daar steek hulle hande op en toe weet ek, hulle het verstaan, maar Jesus was van my. En weet julle wat, vir my die wonderlikste van my getuienis is, ek kry nog steeds papwiele. My lewe is nie maanskyn en rose nie. Ons almal het ons papwiele. Maar om terug te gaan en te weet, wat het hy vir my gedoen? So gaan dink terug in jou lewe. Wat het God al vir jou gedoen? Waar het hy deurgebreek, sodat jy kan weet, hy gaan jou nie los nie. Hy weet nog steeds van jou.
Nou ja, God was vir my regtig baie goed geweest. Ek het teruggekom en toe het ek eers gaan swat. En toe ek nou klaar geswat is, toe ek in my 3de jaar kom, toe sê hulle Tanya, toe het ek so, hulle het toe nog maar net van die klomp universiteite wat daar was, het hulle studente gevat en ons top studente gevat en hulle het so 'n kompetisie teen mekaar gehad en ek het toe nou die kompetisie gewen en toe vra hulle my, wil ek nie asseblief in Jordanië 'n hotel gaan oopmaak. Sê ek nie baie dankie. Ek het my share gehad, maar ek het geweet, my lewe was maar uitverkoop vir Jesus. So toe het ek in my 4 jaar, ek het nie my 4 jaar klaar gemaak nie, ek het besluit ek gaan my Bybeljaar doen. My pa het vir my gesê, Sissie, jy moet weet, as jy nie jou 4 jaar klaar maak nie, dis die laaste jaar wat ek vir jou betaal. So jy kan Bybelskool gaan doen, jy mag weer 'n Bybelskool doen, maar jy moet weet, dis jou laaste jaar. So, God voorsien altyd en hy weet wat het jy nodig en hoe het jy dit nodig. Toe ons klaar is in Egipte, toe gaan doen ons uitreike in Jordanië en daar by die Dooie See het ons gaan swem en my merk is nie eers net daar nie. So. Nou, mens weet nie, ek sê vir julle, ek kan nie kyk, ek kan nie die letsel, ek kan nie, toe ek terugkom my maat vir my dop en dit was nou al, toe sit nou weer 3 maande later wat ek nou eers toe terug is huis toe, sy het my, dat 'n dokter my sien en dat die ene bloed trek en ek weet nie wat alles en ek lag vir hulle almal, ek sê julle glo my nie, maar ek is regtig gesond en hulle het almal getuig, jy is gesond, so. Ja, spinnekoppe, berge, wat dit is wat vandag jou byt of voor jou staan, God sê, hy sal 'n pad in jou lewe maak. En my eintlike ding wat ek vandag regtig vir julle wil sê is, smeer jou poorte met God se bloed. En laat hierdie woord, luister wat sê hierdie woord en glo dit, want dit is te geloof. Hoor dit wat sê hy, dit is te geloof, dit laat jou opstaan vir môre. Nou, ja. Ag, ek was soveel goed dat ek kan getuig oor hoe goed Jesus in my lewe was. En nou ek moet vir julle sê, eintlik geniet ek dit hiervoor. Ja, nee, Jessie, as ek nou eers begin praat, gaan ek nou nie ophou praat nie. Ja, nee. So, ek wil graag hê met vir my daai liedjie speel en dan wil ek hê julle moet hoor wat sê God vir jou van sy bloed. Nou, en daarna sal ons ook 'n bietjie saam bid en sal die Here vra hoe moet ek maak. So, kom ons luister die liedjie. As jy wil, ja, maak sommer jou oë toe en luister wat sê dit. Dis nie hy nie, maar hy kom, hoor. What has washed away my sin? Nothing but the blood of Jesus. And what has made me
Dan ek gaan nou sommer, ek voel sommer ek wil vir almal van ons bid vanoggend. En 'n skrif wat sommer nou net hier by my is waarmee ek wil graag afsluit wat sê, May the God of peace, who through the blood of the eternal covenant brought back from the dead our Lord Jesus, that great shepherd of the sheep, equip you with every good for doing his will, and may he work in us what is pleasing to him through Jesus Christ. To him be the glory forever and ever. Sien Jesus as jou groot herder. Hy dra jou, hy het jou, hy vergeet nie van jou nie. Sy lig is oor jou. En ek bid dat elke gat wat in ons lewens is, elke gat, mag hy kom en dit net so. Vrede, hoop, liefde, seer, seer, elke seer, dat God se vrede net daar sal kom en dat God sal gesond maak. Ons sal nie letsel oorbly nie. Gooi jou as van die verlede weg. Gooi dit uit. Moenie aan dit, moet dit in die potjie bære. En wanneer ek seer het, gaan haal ek die potjie af nie. Strooi jou as, dit is verby. God het vir ons 'n nuwe lewe. Daar is vir jou lig op jou horison. Ek wil sommer vra dat jy weer daai liedjie sal speel en kan net saggies sit. Hy kan maar net die hele tyd speel of enige ander musiek, maak nie saak nie. En ek het sommer op my hart om vir elkeen van julle vanoggend net te bid. Dit hoef niks groot of iets te wees nie. So ek gaan sommer net so deur die stoele beweeg en ek weet die Here, daar's sekere mense wat ek sommer net so sien wat ek weet ek moet bid en die res gaan ons sommer of voor staan of waar jy is in jou stoel en ons bid sommer net so. Is dit reg so met julle? Ja. Kom ons vertrou die Here, hy weet. Hy weet wat elke van ons nodig het vandag, né? Ja. So. Vader, God, baie dankie vir God se liefde, God se vrede. Here Jesus, baie dankie dat ek kan sien dat dit wat U vir haar het, is dit wat uitstaan, Here. En dat geen terughou, iets wat wil terughou, Here, dat daar die rek sal loskiet en dat sy sal weet, daar is vrede in U naam. Ek wil regtig bid, God se vrede oor haar lewe, Vader. Ek wil bid dat sy sal weet, U is met haar, U is by haar. Vader, ek wil sê, daar waar sy skree, help my, Here. Help my, ek het U nodig, dat sy sal weet, U antwoord haar, U is by haar. Dankie, Vader Jesus. Hou maar sommer net vas. Dankie.
wil, kom vorentoe as jy voel jy wil. Ek wil nie hê jy moet voel ek moet vir jou bid nie, maar ek sal graag wil, as jy wil, kom vorentoe en dan bid ons sommer saam, jy kan so in rye kom, of een vir een, ek gee glad nie om hoe jy dit wil doen nie. Ja. Dankie julle, dit was lekker om vanoggend hier by julle te wees. En ek is opgewonde dat God ken jou. Nou, hy weet van jou, hy sien die eenvoudige hart. Hy soek nie die grand hart nie, hy soek die eenvoudige hart. Ja.
ons klaar. Dankie julle, dit was baie lekker hier so saam met julle en ja, mag julle sommer net weet, gaan elke dag gaan sê, my poorte is onder die bloed van Jesus. Net nog 'n vinnige getuienis wat ek wel kan deel en dis hoekom ek so op hierdie bloed is, staan met ons in Lady Brand gebly en ek het baie graag gaan stap in die oggende. Dit was my baie lekker en eendag terwyl ek gaan stap het baie vroeg in die oggende, so tussen die huise, toe sien ek maar hier's iemand agter my. En ek begin toe verskillende strate in opgaan en as ek weet is hierdie man agter my. En ek het al hoe vinniger begin stap, maar ek sien dan sy weer agter my en op die stadium voordat ek omgedraai het na hom, het ek myself gesê, Vader, dankie dat God se bloed my beskerm vandag. En toe ek omdraai, toe sê ek vir my, kan ek jou help? Ek is nou nie bang of skaam nie, so ek draai toe maar om, ek besluit maar, vra nou maar, want ek nie sy nou hier agter jou, en die volgende oomblik het hy my gegryp en my grond neergegooi, en toe uit sy mou, dan sak hy so 'n ysterpen. En soos hy, maar ek gil nou, mens gil nou maar. En soos hy afkom om met daai pen, het hy opgespring en hy weggehardloop. En ek het opgespring en ek kyk watter kant toe hardloop by en ek hardloop ander kant. En terwyl ek hardloop sien ek hy draai om, maar hy kom weer vir my. En daar staan toe 'n vrou by 'n hek. Maar ek gil vreeslik en ek is daarin en sy sluit die hek. En ek het daai dag net weer besef dat God se bloed jou beskerm. Sonde is in die wêreld. Dit is deel van die wêreld. Maar God kan ons beskerm en hy sal ons altyd beskerm. Ek kan nie sê wat môre met jou of met my of vandag kan gebeur nie. Maar een ding kan ek sê is dat Jesus leef. En hy sal altyd leef. Geseënd is jy, hoor? Ek sê, wow, wat sê julle? Ek is regtig so geblees. Ek is net elke keer as mens 'n ander vroutjie se getuienis hoor, is dit net weer uniek en kosbaar en spesiaal. En weet jy wat? Niemand kan dit van jou al wegvat nie, want sy het dit ervaar. Sy het dit ervaar, dit is deel van haar lewe, van haar plan en purpose, wat sy het op hierdie aarde met God. En daar lê nog baie dinge vir haar voor. En dit dan ook julle, kom ons staan net, maak ek van almal wat voor, kom ons bid net saam met Suzette, sy het ver gery, haar skapies gelos, haar man gelos, en ons bid dat sy veilig gaan terugry, sy is onder die bloed, sy is bedek, en dat sy veilig sal terugry. Ons gaan haar bless met hierdie opgawe van ons kaartjies verkoop het, maar ek wil vanoggend vir julle sê, kom ons beperk onsself nie met 'n R50 kaartjie om haar te bless nie. Enigiemand wat vanoggend voel, wow, hierdie woord was vir my. Wow, hierdie vrou, die Here het haar gestuur. Ek is so geseën. Ek het weer hoop, ek het weer moed, ek kan weer aangaan. Ek gaan my geloof laat groei. As jy enigstens voel, jy wil finansiëel bydra maak, dan bless ons haar. En weet julle gebede moet ook met haar bid vir hulle op die plaas, vir beskerming, vir voorspoed, vir vooruitgang, sy homeschool haar kinders, vir wysheid en geduld en liefde. Kom ons hou aan bid vir mekaar, dis hoekom ons daar is, dis hoekom ons die liggaam van Christus is, om mekaar te ondersteun, en as die een swaar kry, of het goed gaan met die een, om saam met hom hartseer en bly te wees. So, gaan ons vir Suzette bid, julle. En dan wil ek vir elkeen asseblief laaste, maar glad nie die minste nie. Almal wat ietsie gebring het, wat so lekker ryk daar agter. Baie dankie vir elke gewillige hart en hande wat vir ons iets lekkers gebring het. Die Here seën julle werklik en gaan geniet nou 'n lekker koppie koffie en van die eetgoedjies wat daar is. So, baie dankie dat julle gekom het. Ons gaan gereeld elke termyn keer en shares hou, wat ons julle van sal laat weet. Baie keer ons dit baie informeel en ons vra 4 of 5 vroutjies in die kerk om net hulle getuienis met mekaar te kom deel oor wat die Here besig is om te doen vir hulle. En dit is baie keer so, dit is net elke keer spesiaal.
Want baie keer vra ons 2 of 3, dan kom getuig daar sommer 10 terwyl ons daar sit. En dit stig mekaar, ons lig mekaar op. En ek weet van julle wat hier is vandag, begin met 'n splinter nuwe wandel saam met Jesus. En weet, die saad wat vanoggend in julle harte geval het, vat dit en laat dit groei. Voorkom daar is saad. Laat dit sterk groei en vrug dra in julle lewens. Liewe Jesus, dankie vir Suzette, dankie dat sy hier was vanoggend, dankie vir 'n afspraak met haar Here. Ek bid dat wanneer sy terugry, dat sy sommer net 'n lied in haar hart sal hê, dat sy en haar kindertjies na voertuig bedek is in die bloed van Jesus, en die engele voor hulle uitgaan en hulle veilig terugbring by hulle man en hulle papa. En Here, ons bid U beskerming op daai plaas, U voorspoed op daai plaas, dat dit 'n lig sal wees in daai hele area van vrede, woorden. Here, dat almal net sal weet, hierdie is kinders van God, en hulle is kosbaar in die oë van die Here. En geen aanval van Satan sal slaag nie, dit sal als na die grond toe val, Here. En ons dankie dat sy uitgaan vandag met 'n lied in haar hart. Dankie vir elke vrou wat hier is, dankie dat hulle almal hierdie week sal ingaan met 'n lied, en sal weet ons oorwinnaar leef, en hy saam met ons in elke stapie en sekonde van ons lewe. Al wat ons hoef te doen is om net ons arms uit te steek en te sê, Abba Vader, dankie Here in Jesus naam.